Die ernstige beweringe wat gemaak word deur mynwerkers wat as gijslaars aangehou is tussen 7 en 11 Desember by die Gold One-goudmyn by Springs, maak dat Solidariteit geen ander keuse het as om optrede te eis van die owerhede nie, ook nou van die SA Menseregtekommissie. Eerstens met betrekking tot menseregte vergrype teenoor alle werkers wat daar teen hulle sin aangehou en aangerand is, glo deur lede wat met Amcu verbind word. Maar dan vra ons ook nou ernstige optrede en 'n ondersoek na beweringe van erge rassisme ondergrond. Verskeie werkers vertel dieselfde ding, hulle vertel hoe die wit minderheidwerkers daar uitgesonder is vir vernedering en ook vir aanranding. En ons verwag dat die MRK hierdie beweringe as 'n saak van dringendheid ondersoek.